Openbaring 2, verse 12 tot 18. In hierdie gedeelte waarsku die Here teen verval, teen die afgode diens. Ons kan so maklik afdwaal en besig wees met ander dinge, besig wees met dinge wat ons weghou van God af. En amper enige iets kan ons afgod word. Ons kan so verdiep raak in iets, dat het ons totaal en al verhoed om by ons verhouding met God uit te kom. Dan in vers 16 sê hy hierdie: bekeer julle nou, anders kom ek gou na julle toe, en sal ek daardie mense bestry met die swaard van my mond. Bekeer julle nou, anders kom ek gou. Ons weet Christus kom. Hy kom binnekort. Die vraag is ons reg? Het ons onsself bekeer? Wat beteken dit? Beteken om weg te draai van alles wat my weghou van my verhouding met God. Om weg te draai van alles wat my weerhou daarvan om in verhouding met God te leef. Want dis die lewe, is om aan Christus vas te hou. Kom ons bekeer ons, kom ons draai weg van die verkeerde, want ons weet wat dit is. En kom ons volg hom, want hy kom gou. En wanneer hy kom, sal ek reg wees. Ek sal gereed wees. Ek sal oortuig wees nou al daarvan, dat ek is reg, ongeag wat nou ook al hier gebeur.